Hey guys, Willem from Blauberg Snake Rescue here. I just did an interview on Radio Namakwaland up on the west coast near Fredendal and Lamberts Bay, Foreignstorp, those areas, about snakes and snake safety. The interview was in Afrikaans. If you'd like to read the English version, you can click on the button at the bottom of the screen on YouTube to turn on the English subtitles. Nou, ons gesels binnenkort met Willem van Sou van die Blauberg Snake Rescue Span. Nou, hy is 'n slangvanger in die Kaapstad area. Ek persoonlik, Niels is nie baie lief vir slange nie. Ek was ook bevoorreg om nog nie baie met slange te doen te gehad het. Ek het 'n broer gehad wat baie lief is of was vir slange. So ja, daar is seker mense met 'n passie en nie 'n vrees nie, maar ek is ongelukkig nou aan die kant van nie 'n passie nie en wel 'n vrees. Ik wil nou vir jouself te sê, ek is nie, ek sal nou nie een slang as my troeteldier aanhou nie, ek dink, ek sal eerder maar een hondjie of een katjie, as ek nou moet een troeteldier hê, sal ek een van hulle doen, selfs een papegaai kan dalk doen, maar een slang gaan nie weg. Selfs een skilpad ook miskien. Kakel om te gesels met Willem van Sou, goeiemôre Willem. Goeiemôre, hoe gaan het? Baie lekker, dankie, en is lekker om met die oud Vredendaler te gesels. Ons moet daarom net die vraag vra, hoe bereik een mens vanaf jou ongelooflike kennis rondom mense se entrepreneurskap en ten opsigte van rekenaarkundigheid by slange? Dit moet 'n passie wees wat al ver aankom. Dit is, ja. Ek sê altyd as een mens heeltyd achter een lesenaar sit en werk, dan moet jou goed wat jy doen om te ontspan, nie ook op een rekenaar of achter een scherm wees, jy moet iets daar buiten gaan doen. So, ek is van nature lief vir die veld en lief vir buiten wees en ek net altyd een belangstelling in slange en reptiele gehad, en dat baie misverstand rondom hulle, so ek hou daarvan om mense in te lig oor hoe hulle rarig is, en wat jy rarig van hulle kan verwag, en so aan. Wel, ek moet sê, as jy wil ontspan van jou rekenaar af, gaan slange vang, nou nie my idee van ontspan wees nie, maar sekerlik gaan jy vir die persoon wat dalk 'n slang in sy of haar huis steek om baie meer of minder spanning gee. Nou, ons weet dat ons in ons area hier in Vredendal, baie keer hoor van mense wat 'n geel slang gesien het. Kan jy vir ons meer vertel watter slange ons hier in ons wêreld kan verwag? Alhoewel ons weet dit loop hier oomblik hiberneer of hulle winterslaap doen, weet ons hulle is hier ergens. Ja, julle het 'n hele paar giftige slange in julle area, maar ook baie meer nie giftige slange. Slange hiberneer nie regtig in Suid-Afrika nie, dit raak nie koud genoeg hier by ons nie. Wat hulle wel doen is, hulle gaan ondergronds gedurende die kouer dae in die winter, want as jy 'n meter of so onder die grond gaan, word dit nie regtig baie koud nie. So hulle bly daar so, en as daar 'n warm dag in die winter uitkom, dan kom hulle uit en hulle soek kos of hulle lê 'n bietjie in die son en dan gaan hulle weer terug. In julle area, die geelslang waarvan jy nou gepraat het, sy regte naam is die Kaapse Kobra. En hy is natuurlijk giftig, hy is 'n neurotoksiese gif, as hy jou byt, dan gaan jy ophou asemhaal, jy word verlam, jy gaan bewustsein verloor en so aan. Van die ander gevaarlike slange wat julle in die area kry, is ook die pofadder, die boomslang, en dan die koraalslang, die swart spoegkobra, die rinkals, en een of twee ander. Wat baie mense nie besef nie, is een van die slange wat nie giftig is nie, maar wat wel gevaarlik is in julle area, is ook die molslang. Baie mense vertel vir my, hulle sien een molslang op die plaas, ag ry plom sommer aan die sterk en speel een bietjie met hom en so aan. Dit is eintlik baie gevaarlik, want die molslang is nie giftig nie, maar hy kan baie, baie erg byt. As hy jou weet kom, gaan jy heel moontlik hospitaal toe moet gaan versteke. Nou, hoe weet jy wat is gevaarlik en nie gevaarlik? En moet jy kundigheid hê om hulle te kan uitken, of is daar sekere kenmerke waarop 'n leek kan miskien aandag aan gee? Ongelukkig is het baie moeilik om die verskillende species uit te ken, as jy nie opgeleid is hoe om dit te doen nie. Wat die kenners gewoonlik doen is, hulle kyk na die type skubbe wat die slang het, hulle kyk na die patroon van die skubbe, die type piepele wat hy het, die kleurskemas, die area waarin hy gesien was, en so, en al die goede geef jou leidraad om vir te sê wat die specie dit is. As jy nie een slangkenner is nie, iets makkelijk waarvan jy kan kyk is, as het een slang is wat opstaan en een bak maak met sy nek, dan is het een van die kobras, of miskien een rinkals, dan weet jy het gevaarlik. Anders as dit, is nou nie rarige manier om te sê nie. Die goue reël is maar net, as jy enige slang sien, maak jy saak of het buiten in die veld is, of op jou plaas is, of in jou huis is nie, jy moet 5 meter van hom weg bly.
As jy 5 meter weg bly, daar geen slang in die land wat enigiets aan jou kan doen nie. Nie as die spoegslange kan so ver spoeg nie. Ek moet sê, my eerste reaksie as ek 'n slang is, is om meer as 5 meter tussen my en hom te sit, en dit sal in 'n hardloopaksie oorgaan. Nou, ons weet dat in die afgelope jare het ons baie hartseer gevalle gehoor van kinders of groot mense en volwassenes ook wat deur 'n slang gepik is, en 'n deel sekerlik van julle by Blouberg Snake Rescue is nie net om die slange te vang nie, maar julle is ook betrokke in die bymekaar maak heel waarskynlik van die teengif. Nie so seer nie. Slangbyte is eintlik baie skaarser as wat mense verwag. Daar is bitter min mense wat elke jaar van slangbyt doodgaan. En die mense wat wel gepik word, omtrent 40% van daai mense kry nie gif in nie, want die slang kan besluit of hy gif inspuit of nie. Want nou slang gaan jy net pik om homself te verdedig. So as jy 'n slang sien en nou probeer jy hom vang of jy probeer hom seermaak of doodmaak, dan gaan hy homself probeer verdedig, en indien hy nie sy gif wil maak, jy kan hy jou dalk pik sonder om gif in te spuit. So net so 40% van mense het regtig teen gif nodig, en in baie gevalle selfs wanneer daar gif ingespuit word en jy gaan hospitaal toe, gaan hulle ook nie vir jou teengif gee nie. Hulle hanteer jou dalk simptomaties, want die teengif is nie altyd nodig nie. Nou, ons is nie self betrokke by die versameling van die teengif nie, en baie hospitale het ook nie teengif nie. Want dit is redelik duur en jy het nogal baie daarvan nodig. In die wil het jy moet toedien, jy kyk na miskien 5, 10 of 20 basis teengif teen R1000 of meer elk. Mense moet ook nie by die huis teengif aanhou nie. Mense vra baie keer vir my, ek bly op die plaas in die middel van nêrens, moet ek maar 'n botteltjie of twee in die yskas hou vir ingeval 'n slang my pik of die hond pik of so iets. Jy moet nie teengif by die huis aanhou nie, want baie mense het allergiese reaksie tot die teengif wat erger is as die slang byt. So die belangrike ding is maar net, kom by die hospitaal so vinnig as wat jy kan. So ver is ons baie dankbaar om te weet dat daar mense soos jy is wat 'n slangvanger van beroep is, maar hoe word jy 'n slangvanger van beroep? Moet jy opgelei word? Jy moet opgelei word. Elke provinsie in die land het sy eie reëls rondom dit. In die Wes-Kaap moet jy 'n kursus doen, en jy moet die nodige toerusting kry. Dis gewoonlik 'n veilige houer waarin jy die slange kan vervoer nadat jy hulle gevang het. Dit is sekere gereedskap wat jy gebruik om die slange veilig op te tel. Een van daardie sulke gereedskap is 'n hak waarmee jy die slang te voorlyf optel terwyl jy sy sterkte vas. Die ander stuk gereedskap is 'n tang waarmee jy baie saggies 'n slang uit die boom uit kan haal en so. Jy moet altyd versigtig wees met dit, want jy kan maklik sy ribbe seer maak. En dan moet jy aansoek doen by Cape Nature vir 'n permit om dit te doen. En hulle vra vir jou om paar goeders ook aan hulle te verskaf. Jy moet toestemming kry by jou plaaslike munisipaliteit en allerlei sulke dinge. Maar as jy dit alles gedoen het en jy gaan doen dan 'n slanghanteringskursus, dan kan hulle moontlik vir jou permit gee, en dan mag jy hierdie tipe werk doen wat ek doen. Willem, die groot hartseer is, en ek het 'n ma wat 'n passie het vir slange en spinnekoppe en skorpioene, is dat soveel mense het so 'n stigma rondom dit, en dat ons onmiddellik dink die eerste ding wat jy moet doen is om dit wat jy voel jou bedreig doodmaak. Wat is jou standpunt rondom daardie stigma dat slange is gevaarlik en ons moet hulle uitwis? Daar is bitter baie mites en misverstande rondom slange. Een van die grootstes is dat as jy 'n slang sien, moet jy hom onmiddellik doodmaak, anders gaan hy jou doodmaak. Dis glad nie die geval nie. Jy moet onthou, ons is baie groter as slange, en as jy nou kan dink van die slang se hoogtepunt af, hier kom skielik hierdie reus aangestap na hom toe. Al wat hy dink op daai oomblik is hy moet homself verdedig, want hy weet nie wat gaan gebeur nie. So, meeste slange, as jy hulle alleen los, hulle gaan onmiddellik weggaan en 'n wegkruipplek gaan soek. Hulle gaan nie vir jou kom nie. Daar's nie slange wat jou jaag of wat jou doelbewus kom aanval of so aan nie, want ons is nie kos vir hulle nie, en hulle wil nie hulle gif mors op iets wat nie kos is nie. En ook baie van die slange is onskadelik. Jy kry byvoorbeeld hier in die Kaap 'n slangetjie wat hulle noem 'n slakvreter. Baie keer as ek hierdie slange in die mense se tuine kry en ek verduidelik vir hulle al wat hy doen is hy vang slakke en hy pas eintlik jou plante op, dan sê hulle gewoonlik, maar los die slang nie, so ek wil nie slak gegooi nie, ek bang my honde eet dit, los liewers die slang dat hy die slakke vir my uitsorteer. Daar's baie slange wat sulke niste vul, en selfs die gevaarlike slange soos die Kaapse kobras en die pofadders en so aan, hulle vang en eet rotte en muise, en rotte en muise dra siektes in huise, en hulle het tot 'n groot mate beheer hierdie plaag vir ons. So dis nie nodig om hulle dood te maak nie. Selfs in gevalle wat jy 'n slang in jou huis kry, solank iemand is wat jy kan bel om hom te kom haal, kan hulle die slang veilig wegskryf ergens anders heen, en die kans is baie goed jy gaan nooit weer daai slang sien nie.
Net vir die luisteraar, voordat ons aan die einde weer die telefoonnommer gaan herhaal, hoe kan hulle jou in die hande kry as hulle wel 'n slang in hulle omgewing kry? Natuurlik is jy mos nou nie hier in hierdie omgewing nie, maar om hulle advies te kan gee of dalk kan na iemand toe stuur wat hulle kan help. Die luisteraars is welkom om my enige tyd te bel of te WhatsApp as hulle 'n slang sien of indien hulle enige vrae oor slange het. Ek het ook 'n bietjie inligting, plakate en so aan oor slange in julle area, wat ek kan deurstuur aan enige iemand wat my kontak. En wat die luisteraars ook kan doen is, as hulle 'n slang in die huis kry, bel die plaaslike brandweer. Daar is mense by die brandweer met wie ek al gepraat het, wat van tyd tot tyd uitgaan en slange verwyder, en van hulle is opgelei om dit te doen. So hulle weet hoe om dit reg te doen. Jou kontaknommer? My telefoonnommer is 082-385-1589. En al my contact details, sowel as 'n bietjie inligting en video's oor slange en slange wat ek vang, is alles op my webwerf by snakerescue.co.za. Willem, nou wanneer 'n mens met iemand soos jy gesels wat 'n kundige en 'n kenner is rondom slange, dan aanvaar 'n mens dat dinge nie soms kan verkeerd gaan nie. Is jy al deur 'n slang gepik of was jy al bedreig in 'n omstandigheid waar daardie slang miskien gevoel het, daar is nou te veel dinge rondom hom wat gebeur, hy moet homself verdedig? Ek was al in situasies waar ek 'n slang moet gaan vang en wanneer ek daar aankom is daar iemand daarso wat besluit dat hy gaan die slang probeer doodmaak. Ja. En dan kom ek gelukkig net betyds daar aan voor die ou die slang bykom. Maar dan is die slang al reeds selfverdedigend. So as die kobra is, hy staan op, hy maak 'n bak, hy is besig om te hys. En dit is altyd moeiliker om hulle te vang, maar nee, ek was nog nooit gebyt nie, want deel van die opleiding wat jy doen sluit veiligheidsprotokolle in, wat vir jou verduidelik wat jy moet doen, hoe jy die slang se reaksies moet lees en so aan. Solank jy net daai reëls volg, dan is die kans dat jy gebyt word baie baie klein. So kort 'n stukkie inligting rondom Blouberg se slangvangspan. Blouberg Snake Rescue, dit is ek wat dit hierso vanuit die Blouberg Stableview area doen in Kaap. Ons is seker so 20-30 mense wat slange vang hier in die Kaap en ons verwys oproepe na mekaar toe. Wie ook al naaste is, wanneer iemand ons bel, gaan dan uit en vang die slang vir die publiek. En ek het die afgelope, van hierdie jaar so ver, het ek seker al 80 slange vir mense uit hulle huise uit verwyder. Meestal Kaapse kobras, boomslange en molslange. En ons is beskikbaar 24/7. Mense kan ons enige tyd dag op nag bel. Ons gaan uit, ons help hulle en ons maak seker dat hulle en die slang nie seer te kry nie. Ek dink dis die belangrikste wat jy daar genoem het. As jy in enige manier onkundig is of gaan paniekerig raak as jy 'n slang probeer verwyder, gaan jy daardie slang miskien op sy verdediging plaas. So die belangrikste is om die kundiges en die kenners te kry om jou te help. Dis die ding. Ek sê altyd vir mense wanneer hulle my bel, bly 5 meter van die slange weg, maar moenie gaan wegkruip ergens nie. Hou 'n oog op hom. Hulle verdwyn baie vinnig en jy wil liewerste hê iemand soos ek moet kom en die slang verwyder dat jy sien hy gaan weg, as wat jy gaan wegkruip ergens anders in die huis en ons kan nie die slang kry as ons daar kom en dan wonder jy vir weke waar hy is. So hou 'n oog op hom, bel 'n slangvanger of bel die brandweer en hou jou oog op hom totdat hulle daar aankom, maar moenie te naby aan hom kom nie. Hulle gaan hom vang en hulle gaan hom vir jou skei. 'n Luisteraar vra Willem, hoe affekteer die droogte die slange se gedrag? Ek het nog ons opgelet hier in die Kaap, tydens die droogte is daar baie slange wat in tuine inkom, veral tuine waar daar fonteine en poele en ander oop watermassas is. Ek dink hulle kom meer na huise toe gedurende die droogte juis om water te kry. Een van die molslange wat ek hier in Tableview gevang het aan die begin van die jaar byvoorbeeld, die eienaar van die huis het hom probeer wegjaag deur om met die tuinslang te spuit, maar hoe meer hy gespuit het, hoe nader het die slang gekom en die slang oor die water uitgekom het. Nou ja, wys jy nou net. Willem, ons sê vir jou baie baie dankie. Willem van Sil, sy kontaknommer 082-385-1589. As jy 'n slang daar by jou gewaar en jy wil hom op 'n vriendelike dog ferme manier verwyder, jy kan ook gaan na Willem se webtuiste snakerescue.co.za. Willem, baie baie dankie. Ek dink ons gaan weer met jou gesels as dit hier kom na die somer kant en die slange is minder onaktief en raak bietjie meer aktief, dan kan ons weer vir die luisteraars herhaal waarop hulle bedag moet wees. Dis reg, so baie dankie. Ons sê vir jou baie dankie, mooi dag verder. Lekker dag verder.